In die ergste sneeu van die Noordpool woon 'n Eskimo familie. Hulle woon in 'n sneeubedekte huisie met 'n kaggel wat elke dag brand vir ekstra hitte. Estian Eskimo het sopas verjaar. Hy is nou 18 en hy wil graag op sy eie woon. Dit was maar erg vir sy mamma en pappa, maar Eskimo's moet op hulle eie voete kan staan, Ek is nie bang nie. sê Estian. Ek gaan sommer gou leer om 'n iglo te bou en alles mooi inrig sodat ek weet hoe om vir myself te sorg. Estian Eskimo het 'n ensiklopedie persent gekry. Hy sit rustig op sy emmer buite en doen navorsing. Estian dink by homself. Sjoe. Ek kon net sowel Google gebruik het. Dit sou baie makliker gewees het. Maar kom ons lees maar bietjie die ensiklopedie. Waar sal ek nou begin? Erken Estian. Ek gaan eers die iglo bou sodat ek heerlik sag kan slaap. Hoor Estian 'n gesingery. Daar is hulle, 11 elwe in 'n ry. Hulle kom om 'n handjie by te sit vir Estian met sy iglo. Estian kan nie sy geluk glo nie. Hy dink so in sy enigheid of sy ouers nie dalk skelmpies hierdie hulp gereël het nie. Maar hy vra liewers geen vrae nie, want net nou verdwyn die elwe. Gou-gou bou hulle 'n pragtige Eskimo iglo. Nou kan ek die binnekant mooi maak. Estian, Hoor hy so vaag weg 'n stemmetjie. wat dink jy gaan jy vanaand eet? Het jy al 'n plan? Dit is Aardwurm wat homself so verwaand hou. Ek gaan vir jou leer hoe om erwte te plant. Aarte. O, jeggie. Dis dan groente. Skreeu Estian. Ja, Estian, maar groente bevat baie vitamiene en minerale en jy het dit nou nodig want jy het nog baie werk oor om die binnekant van jou iglo te versier. Die erwte bot sommer vinnig. Dit word heerlike sappige peulgroente waarmee Estian ertjiesop kan maak. Ek dink ek kort 'n bed. Ek gaan sommer 'n laken neem en die een end aan die linkerkant vasbind en die ander end aan die regterkant vasbind. Dit was 'n slim besluit van Estian. Hy het nou 'n heerlike bed. Hy klim op sy bed en strek homself uit, van sy kroontjie tot sy toontjie. Sug Estian en kyk na die ysdak reg rondom hom. Dit voel kompleet of ek binne in die letter E slaap. Lag Estian. Kan jy agterkom dat die e-klank so klein bietjie verskil met die uitspraak van verskillende woorde? Sommige mense spreek die e-klank verskillend uit. Dink aan ek en ek. Luister na die volgende woorde: 'n erg, 'n elke, 'n aardwurm, 'n ek, 'n erte, 'n vir 11, e Eskimo, E ensiklopedie, E vir Estian, E ek, E vir immer. Maats, ek is so bly jy kon vir Estian ontmoet. Klik gou daardie subscribe knoppie, deel hierdie video en ons sien jou sommer vinnig weer in die volgende video hier op die Pleasant Memories Education Kindervideo YouTube kanaal waar jy al die ander Afrikaanse stories en Afrikaanse klanke mooi kan leer. Totsiens maats.